In die nuus, die Weskaap begin ook met die inenting van kinders nadat die Wêreldgesondheidsorganisasie sy kommer uitspreek oor die uitbreking van masels in meer as 20 lande insluitend Suid-Afrika. Die Skotse eerste minister Nicola Sturgeon bedank en sê sy is te moeg om verdeeldheid te oorbrug. En die jaarlikse Duzi Kanoe Marathon het 'n nuwe beginpunt weens hoë E. coli vlakke in die Msunduzi rivier. Goeienaand en dankie dat jy ingeskakel het. Goeienaand, die Wêreldgesondheidsorganisasie het sy kommer uitgespreek oor die uitbreking van masels in meer as 20 lande, waaronder Suid-Afrika. Die Nasionale Departement van Gesondheid is besig met 'n massa-inentingsveldtog om die verspreiding hok te slaan. Die Weskaapse Departement van Gesondheid moedig ouers aan om hulle kinders tussen die ouderdom van 6 maande en 15 jaar te laat inent. Roetine-immunisasie veldtogte word elke paar jaar gedoen, maar die COVID-19 pandemie het onlangs 'n pogings gekniehalter. Die nuutste vlaag van gevalle raak ook kinders ouer as 5 jaar, wat as ongewoon beskou word. Masels kan dodelik wees, veral vir kinders wie se immuniteit verswak is. Measles is a killing disease, and it also makes children blind after many years of infection. So it is very, very serious. In countries where there are outbreaks, the measles death rate could be extremely high. In some countries as high as 30%. Although this is not yet reported in South Africa. 5 provinsies in Suid-Afrika het gevalle van masels aangeteken. Look out for the signs and symptoms of measles. So if the child has a rash, Koplik spot, maybe red eyes or red spots in the tongue, high temperature, measles always present with high temperature. Please, we urge the parents or the communities to report the cases to the nearest clinic. Babas en jong kinders wat hulle roetine-inentings ontvang, kan ook die bykomende inspuiting kry. Dis 'n baie ernstige siekte vir kinders wat nie gevaksinereer is nie. Selfs kinders wat wel gevaksinereer is, omdat ons onder die ideaal van 95% is, wat herd immunity is, kan kinders met lae immuniteit, al is hulle gevaksineer, kan hulle dit nog steeds kry. Hoopelik, wanneer hulle gevaksineer was, sal hulle dit nie so ernstig kry nie. Die WHO sê roetine-inentingsprogramme se syfers is laer as wat verwag word. Baie ouers is ook huiwerig of oningelig oor wat dit behels. Dat is vir my kind se gesondheid, want 'n mens weet nooit, jy het al sy maselsvaksin gehad, maar die enetjie nou is om net om meer te beskerm. Die nasionale inentingsveldtog bied gratis inspuitings aan kinders tussen die ouderdom van 6 maande en 15 jaar. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. Die ANC het op die tweede dag van die debat oor president Cyril Ramaphosa se staatsrede wal gegooi teen beweringe dat die regering nie daarin kan slaag om Suid-Afrikaners veilig te hou nie. Die DA beweer Ramaphosa klou benoud vas aan die minister van Polisie, Bekkie Cele, terwyl die land al hoe meer 'n misdadige chaos verval. Die DA sê die president het sy vorige beloftes oor misdaadbekamping verbreek en dat landsburgers tans minder veilig voel as wat hulle was toe hy staatshoof geword het. Die amptelike opposisie het hom ook oor 'n verwagte kabinetskommeling uitgelaat. Die ANC het op sy beurt gesê hy glo vas dat die regering onder Ramaphosa se leierskap gereed is om die talle brandende landskwessies waaronder die energiekrisis op te los. Central to this expectation is to put the country on a new permanent trajectory of breaking ranks with the poor delivery of basic services and infrastructure. The facts confirm the political will, progress and trajectory of inclusive growth. We believe under your leadership, Comrade President, that this country is set to attend to the very burning issues that affect our people. At every SONA, your broken promises on fighting crime echo across the country and into the homes and the broken hearts of families across the country, living in fear every day that they will be the next victim.
When you became president, you promised to halve violent crime within 10 years, but murder has increased by nearly 20% since you took office. It is untrue not to acknowledge that there's been men who've been trained and passed out in recent months as part of ensuring that there's police visibility on the ground. Many of us who understand the importance of fighting crime would understand the presence of visibility and police visibility to make sure that people do feel safe. It's way past time for a decisive shuffle. The media is full of stories claiming that Minister Dlamini Zuma will remain in the failed COGTA portfolio in spite of her proven ineptitude. Perhaps she'll be ensuring that cigarettes and alcohol are banned because their consumption may lead to increased electricity usage under your version of a state of disaster. Die Weskaapse premier, Oscar Mabuyane, sê sy regspan oorweeg dit om op te tree teen die geskorste openbare beskermer, advokaat Busisiwe Mqwebane. Dit volg nadat die Hooggeregshof in Bichon haar verslag en regstellende stappe teen hom en die voormalige LER vir openbare werke, Babalo Madikizela, met koste tersyde gestel het. Mqwebane het bevind dat Mabuyane, Madikizela en die provinsiale ANC onderskeidelik 450.000, 350.000 en 280.000 rand ontvang het uit die 1,1 miljoen rand wat na bewering uit die Mbizana munisipaliteit se koffers geplunder is. Die geld is bewillig vir die gedenkdiens van Winnie Madikizela Mandela. Die hof het bevind dat Mqwebane nie die reg gehad het om kwessies rakende geldwasery te ondersoek nie en moes slegs die saak by die betrokke wetstoepassingsagentskappe aanmeld. Die uitspraak sê verder dat sommige van haar bevindings eerder op hoorsê as werklike feite gesteun het. It's not ending here. I've got to take it to its logical conclusion, both on the one who actually developed affidavit, lying in the affidavit, using state organs to move around, wasting state resources, investigating lies. So that person must actually be also held accountable. This one, I'm taking forward. Lawyers are working on something. Die voormalige LER vir openbare werke en infrastruktuur, Madikizela, sê hy gaan geen verdere stappe teen die kantoor van die openbare beskermer neem nie. Die kantoor van die openbare beskermer het nog geen kommentaar oor die aangeleentheid gelewer nie. Die Suid-Afrikaanse weerdiens sê gure weerstoestande sal na verwagting eers volgende week na normaal terugkeer. Ligte reën sal egter nog oor Limpopo en Mpumalanga uitsak, waar die ergste vloedskade aangerig is. Intussen het die Weskaapse Departement van Samewerkende Regering sy kommer uitgespreek oor die finansiële druk wat die rampspoedige oorstromings teweegbring. Na raming beloop die skade aan infrastruktuur en behuising meer as 4 miljard rand. 4 mense is tot dusver dood. Die Chris Hani distriksmunisipaliteit is die ergste in die Oos-Kaap getref. Meer as 200 gesinne is dakloos gelaat. Verskeie organisasies en regeringsdepartemente is besig met noodverligtingsoperasies terwyl die omvang van die skade steeds bepaal word. The challenge with this disaster is that it reverses all the progress we have made as the government. It wiped away all the roads that have just been constructed. And it's a disaster on top of the previous one. We have not yet left the previous disaster and we are experiencing this. And the previous declaration was about 1.2 billion. Onderrig is vir bykans 2 weke ontwrig. Die skade aan padinfrastruktuur maak dit bykans onmoontlik om skool toe te gaan. Die departement van vervoer het intussen ingegryp. We have teams that are working on the road passing of Mvaba Hospital to nearby villages, and we are assuring the community that we will reach each and every affected community to ensure that those communities that have been cut off are reconnected. Binnelandse sake bied hulp aan diegene wat belangrike dokumentasie verloor het. Intussen is gemeenskappe gevra om nie hul wonings in laagliggende gebiede op te rig nie. Swaar reën het honderde inwoners genoop om oorstromende gebiede in Mpumalanga te verlaat. In Komazi, Mbombela, Tabachweu en Bokbosrand munisipaliteite is die ergste getref. Volgens die provinsiale regering is meer as 330 miljoen rand nodig om beskadigde infrastruktuur te herstel.
Huise, paaie, spoorweë, waterinfrastruktuur en regeringsgeboue is beskadig in die oorstromings. Sommige inwoners het al hulle besittings verloor. I have 4 daughters. I have no home, I have no house, no school uniform. There is no food inside the house. 'n leë gebou word gebruik om 51 gesinne te huisves. Die gebou behoort aan Barbara Dlamini en sy verskaf benewens tydelike behuising ook kos aan die gesinne. Daar is egter nog hulp nodig. Die plek is beperk en die kos raak op. Yeah, 149. So we need the food. Yes, the givers have gave us food yesterday. It will last us for maybe 3 to 4 days. Riviere is vol en die gevaar om hulle oor te steek maak sommige dorpies onbegaanbaar. Nagenoeg 300 gesinne is ontwortel. A number of bridges have submerged and it is very risky and dangerous for the residents to cross these rivers. Slagoffers hoop dat die noodtoestand wat verklaar is hulp sal versnel. Intussen hou die reën aanval. In Nieu-Seeland word die skade steeds bepaal nadat sikloon Gabrielle die eilandstaat Sondag getref het. Ongeveer 10.000 mense is haweloos gelaat na grootskaalse oorstromings, grondverskuiwings en sterk wind. 2 mense is in Hawke's Bay dood, 'n streek aan die oostelike kus van die Noord-eiland. 'n Algehele kragonderbreking reg oor die eiland bemoeilik die opruimingsproses. In die Turkse stad Kahramanmaraş is 'n 74-jarige vrou wonderbaarlik gered nadat sy meer as 'n week onder die puin van verlede week se aardbewings begrawe was. Die vrou was vir ongelooflike 226 ure vasgekeer en word in 'n hospitaal behandel. Die dodetal van die aardbewings in Turkye en Sirië verlede maandag het 41.000 verbygesteek. Intussen het 'n eerste besending humanitêre hulpvoorraad die rebellebeheerde gebied in Noord-Sirië bereik. Selfs voor die aardbewing het nagenoeg 4 miljoen mense desperaat humanitêre hulp nodig gehad as gevolg van die burgeroorlog. 2 Verenigde Nasies liggame het 'n beroep gedoen om $5,6 miljard in te samel ter ondersteuning van Oekraïners wat die meeste deur die Russiese inval geraak word. Dit volg slegs dae voor die 1-jaar herdenking van die inval op 24 Februarie. Die VN het regerings, gewone mense en die burgerlike samelewing aangemoedig om ruimskoots by te dra en sê mense kan seker wees dat die geld na diegene in nood gaan. Volgens die VN kan die fonds meer as 11 miljoen Oekraïners van kos, gesondheidsorg, kontant en ander nodige bystand voorsien. Rusland het aanvalle oor die suide en ooste van die land in die afgelope weke verskerp. Die 52-jarige Skotse eerste minister Nicola Sturgeon het haar bedanking aangekondig. Sturgeon, wat vir 8 jaar die Skotse Nasionale Party gelei het, sê iemand anders is nodig om die politieke verdeeldheid te oorbrug en dat sy te moeg is om die stryd verder te voer. Sy is in die nadraai van die onafhanklikheidsreferendum in 2014 verkies, waar tydens 55% van landsburgers gestem het om deel van die Verenigde Koninkryk te bly, terwyl 45% daarteen gekant was. Sturgeon gaan in haar posisie aanbly totdat 'n nuwe partyleier verkies word. Welkom terug. Die Kommunikasiewerkersvakbond of CWU verwerp die voorgenome afleggings van nagenoeg 2000 Telkom werknemers. Die maatskappy het aangekondig dat hy met 'n herstruktureringsproses begin wat 'n artikel 189 proses insluit. Die maatskappy se aandele het in die afgelope 6 maande met 52% gedaal. Die CWU wil met sy werkgewer vergader om die afleggingsproses te verhoed. The failure for Telkom to have a just transition from the copper to optic fiber. When we warned them against it, it's showing the results now, but it's still going to continue because if you look at the rationale, why they want to retrench, it's the same points that they've raised in 2016, same points that they raised in 2018, same points that they raised in 2020.
Now it's 2023. So it means that this artificial profit strategy that they are coming up with, every 2 years will then experience retrenchment. So the next bus stop now, it will be 2025. Die voortsleepende kragkrisis het sakevertroue 'n ernstige knou toegedien. Volgens die Kamer van Koophandel en Nywerheid staan sakevertroue vir Januarie op 112,9 indekspunte. Dit is 4,4 indekspunte laer as Desember se 117,3. En inflasie het vir 'n derde agtereenvolgende maand gedaal. In Januarie het dit tot 6,9% afgeneem teenoor Desember se 7,2%. Dalings in brandstofpryse het bygedra tot 'n effense verlangsaming in verbruikersprysinflasie. Kospryse het egter die afgelope jaar die meeste in 14 jaar gestyg. Brood en graankosse se pryse het in Januarie met 21,8% toegeneem teenoor 'n jaar gelede. Vleisinflasie was ook hoër in Januarie as in Desember. En nou 'n kort samevatting van die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verswak teen 'n sterker Amerikaanse dollar. Die plaaslike eenheid het wel verbeter teen die Britse pond. Die JSE se indeks van alle aandele het gedaal. Goud en platinum was goedkoper teen die sluiting van die JSE. Brent olie het meer as 1% laer gesluit as gevolg van kommer oor laer olieaanvraag. En op die JSE termynmark het die prys van witmielies vir lewering in Maart gewissel met R19 gewissel. Dit het met R19 gedaal tot R4.351 per ton. Koring se prys is R22 hoër op R6.990 per ton. Sonneblom kos R10.807 per ton, oftewel R61 minder. Die prys van soja is R9.785 wat R175 hoër is. Die Protea vroue cricketspan is in Gqeberha ter voorbereiding van hulle T20 wêreldbekerstryd Saterdag teen die verdedigende kampioen Australië. Maar hulle het eers 'n bietjie pret gehad by 'n laerskool saam met jong cricketspelers. Die leerlinge was omtrent in hulle noppies om hul vrouehelde te kon ontmoet. I appreciate for the Protea women to be here and I hope they feel honored to be here. I'm thrilled and I'm very happy, so I'm just here to have fun and be excited. I'm very happy that they're here and I really want to learn from them. I think I also want to be a cricket lady one day. Ondanks die feit dat mans die spel vir jare oorheers het, is vroue cricket nou bykans net so gewild. When I was younger, we never really had like activations with national players. So I can understand like from the kids, they come to support us on the field, and I mean the best we can do is actually show up to them, for them actually, and just it's so much fun actually. Die Protea sê hulle is meer as gereed vir Saterdag se kragmeting. 100%. I think, in South Africa, I think sport is not very big for women, and I think that's what we're trying to change. We're trying to, to tell kids that you can have a career in sport, whether it's cricket or soccer or tennis or whatever you want to play, that there is a career option for that, and if they work hard and want that as a career, then they can do it. Die wedstryd skop Saterdag aand om 7:00 af. Kim Daniels, SABC Nuus, Gqeberha. Die toproeiers in vanjaar se Dusi Kanoe Marathon is gereed om groot veranderings die hoof te bied. Vanjaar se beginpunt is by die Bishopstow saal buite Pietermaritzburg, eerder as Camps Drift in die stad as gevolg van die Msunduzi rivier se hoë E. coli vlakke. Die roeiers gaan in Bono begin met 'n 2 kilometer lange wedloop met hulle kanoes voordat hulle die Msunduzi rivier per kanoe trotseer. Die roeiers gaan môreoggend vir die 3 dae wedvaart aantree wat oor sowat 120 km strek en eindig Saterdag in Durban. Haven't had this many variables thrown at us as paddlers and participants for many years, but that's the nature of the race, and I think that's what makes it special, starting after sort of the first hour of paddling we're going to miss this year. It's going to be really exciting and a few variations with different portages. It's going to be another exciting and special race. Burkett mik vir sy 10de K1 titel, maar verwag sterk kompetisie van Msawenkosi Mtolo en Matthew Fenn. Die gunsteling in die vrouewedvaart hoop om 'n 3de oorwinning te behaal. There's been lots of things in the media saying that this is my
going for my hat trick, and that's apparently a big deal. So that would be incredible, and it's something I'm definitely aiming towards. But yeah, it's a 3-day race, it's a long race, a lot can happen in 3 days. So yeah, just hoping to have a good, clean, safe race. Organiseerders sê die skade aan rioolstelsels was so erg dat die veranderinge genoodsaak het om die veiligheid van die roeiers te verseker. So we've moved the race downstream and we found that the conditions are much better there. It does make this a unique race. It's the only canoe race in the world that you start with the boat on your shoulder running 2.5 kilometers. So it is unique for sure, but at the end of the day it's about the safety of the canoeists. Dag 1 begin môreoggend om 6:00 en eindig by die Doosiebrug buite Cato Ridge naby Nigeldam. Renée Heine, SABC Nuus, Pietermaritzburg. En ons groet dan tot môre aand. Mooi bly tot dan, totsiens.